Liewe vriende, ons tema is noodkreet en gebedskrag. Psalm 18 vers 7. In my nood roep ek na die Here. Ja, ek roep om hulp na my God. In sy paleis hoor hy my geroep. Ek roep na hom om hulp en hy luister. Gebed is een van die grootste gawes wat die almagtige God vandag aan sy kinders gee. Dit is nie net woorde nie. Dit is 'n lewende gesprek met die Here in sy magtige teenwoordigheid. Wanneer ons bid, verbind aarde en hemel. Gebed verander nie net omstandighede nie. Dit verander ook mense. Dit verander ook vir jou. In Bybelse tye het God se kinders ook oomblikke van benoudheid beleef. Moses by die Rooi See, Elia onder die besembos, Daniël in die leeukuil, Jesus in Getsemane. Die vraag is nie of jy na die Here in benoudheid gaan roep nie. Die tyd en datum is onbekend, maar dit gaan beslis gebeur. In Dawid se nood was sy eerste reaksie om te bid. Hy hardloop nie weg van God nie. Hy hardloop na sy veilige arms. Hy vertel wat in sy hart lewe vir die Here. Baie mense praat oor hulle probleme. Maar min praat met die Here God daaroor. Gebed verander nie altyd jou omstandighede onmiddellik nie, maar verander jou perspektief om met 'n nuwe bril te kyk na jou situasie. Met God se bril. Soos hy dit sien. Wanneer ons bid, word vrees erge en egte geloof. Word paniek vrede en wanhoop Christelike hoop. Die Here beantwoord ons gebede op sy tyd en op sy eie manier. Soms sê hy ja onmiddellik. Nou. Soos Elia toe hy gebid het en vuur uit die hemel geval het. Soms sê hy wag eers later. Soos Abraham wat lank moes wag vir die vervulling van God se belofte. Soms sê die Here nee, beslis nee. Omdat hy ons liefhet. Omdat hy beter weet. Omdat hy die toekoms ken. Soos toe Paulus gebid het dat die doring in sy vlees verwyder moes word, was God se antwoord: my genade is vir jou genoeg. Geen gebed gaan ooit verlore nie. Soms dink ons ons gebede verdwyn in die lug. Maar die Here God vang elke woord op. As daar nie antwoord is nie, beteken dit nie dat hy nie beskikbaar was nie, dat God daarvan vergeet het nie. Onthou, die Here God werk selfs wanneer jy niks sien nie. Wanneer dit vir jou donker is. As liefdevolle hemelse Vader hoor hy vandag jou roepgebed. Elke sug, elke traan, elke gefluisterde gebed. Alles bereik die troon van God in die hemelstad. Amen. Laat ons saam bid. Here, U ken ons. U ken ons gebedslas. Ook baie keer ons traagheid om te bid. Ons vertel dit vir almal, maar ons vertel dit nie vir U nie. Help ons, Here, dat daar 'n oop verhouding sal wees, dat ons met U sal praat. Want U hoor ons. En U verhoor ons. U laat ons nooit in die steek nie. U ken elkeen wat luister se gedagtes. Wat hulle nodig het. Help hulle op 'n wonderlike manier. Ons bid dit in Jesus se naam. Amen. Die Here seën jou. Die Here hoor jou gebed. Amen.